Almal soek Jesse Kriel bene, maar as jy in die spieël kyk en sy een kwart is breër as albei jou bene saam, dan is dit tyd vir die full leg day. Ons gaan begin met strek. Nee, dis nie indrukwekkend nie, maar dit kry die bloed aan die gang en dit gaan help dat jy later nie 'n besering opdoen nie. Hack squats. Nou dis hoekom ek dit love, dit support jou rug, so ek hoef nie na 'n leg day vir 3 dae krom te loop soos 'n ou wat na sy Wi-Fi soek onder die bank nie. Romanian deadlifts, knie effens gebuig, jou bors uit en jou hamstrings lank. As dit nie brand nie, dan doen jy dit verkeerd. Bulgarian split squats. Ja, almal haat dit. Fokus op balans, kyk na een punt op die vloer, anders val jy en word jy gym entertainment. Leg press, voete wyd en hoog, ons target die hamstrings, stadig af en hard opstoot. Hier fokus ons op die hamstrings, nie ego nie. Quad extension, volume werk vir my hierso altyd. Squeeze bo, hou dit vir 'n sekonde en fokus om jou reps hier te probeer beheer. Lying hamstring curls, stadig af, beheer elke rep. Momentum bou niks behalwe teleurstelling. Standing calf raises, weer eens volume werk vir kuite, 4 stelle van 20, dis vervelig, maar dis presies hoe ek my kuite begin groei het. En dan laaste het ons seated calf raises, selfde storie, nog volume. As jou kuite nie brand nie, probeer om dit so klein bietjie stadiger te doen. En daar het ons dit. Doen hierdie leg workout twee keer 'n week en oor 4 weke loop jy sywaarts deur deure.